Goeiedag en hartelijk welkom weer so bij onze Verdenkingtijd samen. Ons is blij is ingeskakel. Het is een nieuwe week, nieuwe geleenthede, nieuwe genade voor mij en jou ook. Dit is maandag en ons is bezig met een nieuwe reeks wat ons gesels op zondag en ook hier bij ons oordenkings en dit is Volg mij. Nou, hierdie reeks is gebaseerd op die reeks wat ons voorheen gedoen het, waar ons gesels het oor 'n toeskouwer sal nooit weet nie. En precies hiermee, in hierdie reeks, gaan ons gesels oor die ritmes, die ritme as ritmes juist, en dit gaan oor om in die hartklop of in ritme te kom met Godse hartklop natuurlijk. En ons wil elkeen van onszelf uitdaag en onszelf kry om nie net 'n toeskouwer te wees, om te kyk met waarmee God bezig is nie, maar dat ons ook in ritme sal lewe waarmee God bezig is. En die eerste week het ons begin en ons het gesels, gister het Darius met ons gesels oor jou perceptie word jou refleksie, of jou refleksie van jou perceptie. En in een deel van hierdie gesprek het gegaan oor hoe sien ons onszelf en hoe sien ons God. En elke vraag vir jou vandag, wanneer jy na jouself in die spiegel kyk, wanneer jy na jouself miskien op een foto kyk, wat is die gedachte wat by jou opkom? Is dit iets positiefs? Is dit goed? Of wanneer jy na jouself kyk, is dit constant afbrekend? Denk jy, is hierdie pampoen wat nou voor my staan, of is, kyk hoe lyk ek, kyk wat is sleg van my? Daar is verskillende gedagtes en emoties wat baie keer by ons opkom, wanneer ons na onsself kyk. Maar, ek en jy moet besef, maak jy saak wat se negatiewe gedagte in ons kop opkom rondom ons selfbeeld nie, is dat toe God my en jou geskep het, het hy ons goed geskep. Die ding is, God maak die foute nie. God skep goeie dinge en hy het jou goed geskep en soms is dit die wêreld en kultuur, stemme, leens miskien van die vijand wat kom en wil baie keer daai beeld kom afbreek. Want jy sien, toe God die mens gemaakt het, was hy kreatief. Hy het soveel tyd en moeite in elke liewe mens ingesit, om daarin te dink, daar is nie een mens wat dieselfde gemaak is, reg deur die eeuwe, reg deur geskiedenis nie, elke liewe mens, maak jy saak of jy 'n tweeling is nie, dis nog steeds uniek, want dis die God wat ek en jy dien. God het tyd gevat met elke liewe mens, om ons uniek te skep. Ons lees het ook, het staan in Genesis 2, vanaf vers 4 tot 7, hy sê, toe die Heere God die aarde in die hemel gemaakt het, was daar nog nie eers enige struike op die aarde nie, en daar het ook nie enige groenigheid opgeskiet nie. Want die Heere God het nog nie op aarde laat reën nie, en daar was nog nie een mens om die grond te bewerk nie, daar het water uit die aarde opgekom, en al die grond nat gemaakt. Die Heere God het toe die mens gevorm uit stof van die aarde en die lewensasem in sy neus geblaas, sodat die mens 'n lewende wese geword het. Nou, baie keer lees ons so vinnig oor hierdie gedeelte, of ons hoor van die skepingsverhaal, maar ek dink ons besef die groot impak van hoe kreatief God regtig was in hierdie spasie nie. Dat hy mens uit stof, uit grond uit gemaak het, dat hy lewensasem in 'n mens in geblaas het. En nie net so was dit vir Adam nie, maar vir elke liewe een van ons. God het tyd gevat toe hy jou gemaak het. Die God wat ek en jy dien is 'n kreatiewe God. Hy maak nie fout nie, hy is goed. En as God goed is, toe hy die mens ook gemaak en gesê, man is goed, ek en jy is goed. Ons is geskape vir goed. Mag jy dalk vandag tot daai bewust weer kom, dat jy is goed en God het jou goed gemaak. En mag jy die Here vra om jou te help, om elke liewe leen, elke liewe negatiewe gedagte, elke liewe ding wat miskien afbrekend op dit is, te verwyder. En mag jy jouself en mag jy mense ander om jou ook begin raak sien, soos God julle sien. En dit is eintlik ons perspektief hoe ons moet leef, hoe God ons gemaak het. Ons moet onsself sien, as ons is goeie wesens, gemaak uit God, ons is kreatief, want God is kreatief, ons is goed, want God is goed, ons is gemaak vir hom, vanuit hom. Ja, ons is mense, en weens die aarde het ons foute, maar mag ons dit raak sien, en mag ons elke dag streef om ook soos dit te lewe. Daar waar jy is vandag, mag jy weet, jy is goed, die Vader is lief vir jou, jy is kreatief, want dis wat jou gemaakt het. Mag jou beeld van God in jouself begin verbeter hierdie week, en mag jy daarin vashou. Kom ons bid saam. Here, dankie net vir die goedheid en guns, en Here, dankie vir hierdie eenvoudige, maar toch so krachtige gedagte, Here, dat dit wie is so goed, Here, jy is sulke kreatiewe God, wat soveel moeite en tyd gemaak het met elke liewe mens, toe jy die mens gemaak het, Here, het jy soveel gedagte in het ingesit, Here, en elkeen van elke liewe mens op aarde is uniek geskep, en goed geskep. En Here, my gebed vandag is vir elke liewe mens wat hierna luister, dat hulle sal weer eens net besef hoe goed hulle werklik is. Here, toe jy hulle gemaak het, het jy nagedink, Here, jy wat jy gedagtes oor hulle is kosbaar en goed, en is so baie, Here, en mag ons nie vaskyk aan al die negativiteit nie.
aan al die swakpunte nie. Here, mag ons nie kyk aan alles wat sleg is nie, maar Here, mag ons vashou aan dit wat goed is. Dit wat van U afkom. Here, dit wat U uit ons gemaak het, en mag ons met daai perspektief leef. Here, mag dit ons sommer help om meer positief te wees, om meer vol liefde en vreugde te wees, Here. En ek bid, help ons om onszelf raak te sien soos wat U ons gemaak het om te wees. Dank je daarvoor, Here. Dank je dat U ons elkeen tijd gemaakt het en moeite gemaakt het. Dank je dat U ons so kreatief gemaakt het, Here. En dank je dat U ons Vader is. Bo en behalwe alles, Here. Ons kom bid vandag, Here, dat U hierdie perspektief sal vasmaak in mense se harte. Is ons gebed in die naam van Jesus. Amen. Dank je dat je hier so was vandaag. Mag je een lekker dag verder geniet. Sien jou weer morgen. Tot ziens.